Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Teenwoordigheid. Was jy al iemand se teenwoordigheid dat jy ongemaklik voel? Hierdie persoon laat jou skoon uit jou skoene uitvoel. Dit voel partykeer of hierdie ou wil diskrimineer teenoor jou of hy minderwaardig na jou kyk, en sy teenwoordigheid bring 'n atmosfeer in 'n vertrek in. As hy instap, is daar so 'n atmosfeer, jy kan dit met 'n mes sny, die teenwoordigheid van hierdie persoon. Maar die teenwoordigheid van Jesus is in totaliteit anders. As Jesus teenwoordig is, dan verander die situasie ten volle. Dan kom die grote koning, my Jesus. Hy vul 'n vertrek met heerlikheid. Hy maak 'n vertrek vol van sy volheid. Dan is die teenwoordigheid van die God tasbaar. En dit is so heerlik net om in sy teenwoordigheid te wees. En ek kan u verseker, u voel 'n ander mens. U is in totaliteit 'n ander mens, die teenwoordigheid van die Here Jesus. Dit is nie onaangenaam en onsmaaklik nie, maar eerder heerlik en die teenwoordigheid van die Here. Partykeer dan is ek op my eie en dan gaan soek ek die teenwoordigheid van die Here. Dan gaan ek in my binnekamer, dan praat ek bietjie met die koning, en as ek daar uitkom en ek het bietjie stilte tyd gehou en ek het met die koning gesels, my liewe vriend, dan voel ek in totaliteit 'n nuwe mens, want sy teenwoordigheid, as hy teenwoordig is, hy wat in my is altyd teenwoordig, en ek dank hom vir sy teenwoordigheid, dat hy ten volle by my aanwesig is in my lewe. Ek eer en ek loof en ek prys die koning van alle konings. Herlewingsgroete.